Terwijl ons so staan, gaan ek vraag dat ons net so biddend luister. Ek lees ons Psalm 121, 'n bedevaartslied. Ek slaan my oë op naar die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van Jahwe wat hemel en aarde gemaakt het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie sluimer nie. Kyk, die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. Jahwe is jou bewaarder. Jahwe is jou skaduwee aan jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek nie, die maan ook nie by nag nie. Jahwe sal jou bewaar vir elke onheil. Jou siel sal hy bewaar. Jahwe sal jou uitgang en jou ingang bewaar. Van nou af tot in ewigheid. Kom ons sluit die oë. Ons Vader Jahwe, baie dankie dat ons hierdie psalm kan lees. Ons gebed is dat U dit in ons harte sal seën en die saad van die woord laat groei, dat ons U sal erken as ons bewaarder, dat ons oor elke beproeving en elke aanslag sal juig en jubel, sodat U as die bewaarder van ons siele geopenbaar kan word, dat ons harte dapper sal wees en ook trots op U, dat ons daar die vrug sal dra van vertroue, dat U ons ingang en ons uitgang bewaar. Ons Vader, ons wil vanaand herken, U is nie een mens wat sluimer en slaap nie. U is die bewaarder van Israel, en daarom is ons toekoms in U hande. Ons wil die koningskap herken, en ons wil vra, Vader, help ons om vanaand te buig. Help ons harte om onder U grootheid nederig te wees, sodat ons ook vanaand sal weet, U is ons bewaarder. In Yeshua bid ons dit. Amen. Dankie, u kan die sitplekke inneem. Ons thema vanaand, Jahwe is jou bewaarder, Psalm 121, wat ons so pas gelees het. Jahwe is jou bewaarder, 'n bedevaartslied. Nou, daar is 15 bedevaartsliedere. 15 bedevaartsliedere, hulle begin by Psalm 120, 21, 22, 23, so verder tot by Psalm 134. Bedevaartslied in Hebreeus om op te gaan, die oorgrote meerderheid geleerdes meen dit is, wanneer die pelgrim opgaan na Jerusalem toe, 3 keer 'n jaar moes die manspersone opgegaan het, en hierdie is 'n pelgrimslied op pad na Jerusalem. Op pad om Jahwe te ontmoet, op pad naar die tempel, op pad om offers te bring, op pad naar die fees. Dit is een prachtige, kort psalm, maar een baie krachtige psalm. Ek slaan my oë op naar die berge, waar sal my hulp vandaan kom? En op pad Jerusalem toe, is daar rowers langs die pad, daar in die berge. Berge kan twee dinge simboliseer, somtyds is het positief. Ons het vanoggend gehoor van Elisa, nee, Gehasi wat bang is vir die Arameers, wat Samaria omsingel en dan, of hulle plekje omsingel en dan vra Elisa vir Jahwe, maak die Gehasi so oop, en toe is die waans vol vuur en perde op die berge. Maar as ook somtijds negatieve ding op die berge, Biljam wat deur Balak gehier is, om Israel te vervloek vanaf bergtoppe, die berge simboliseer baie keer in die Bybel koninkryke, ryke. Kyk op naar die berge en dit kan vir ons uitdagings wees, dinge wat in die pad is, op pad na my doelwit toe, en die doelwit in die konteks is om by Jahwe te wees, by sy tempel, die fees. Eerste persoon, ek slaan my oë op naar die berge, Vers 2, my hulp is van Jahwe, wat hemel en aarde gemaakt het. So die eerste twee verse, is dit een baie diep persoonlike gebed. En dis ook hoe die psalm so kostbaar is. Ek is so blij, ons het vandag 3 psalms gesing vanavond. Ek hoop julle kan dit onthou. Wat het 3 het ons gesing? 129, 100, 41, 42, 41, 111. En ons het gesing, Jahwe is ons bewaarder. Die psalmdichter sing ek en my hulp, eerste persoon. Nou, ons gaan bykie later sien, dat daar dan vanuit die tweede persoon uitgesê word, Jahwe is jou bewaarder. Ons weet nie of die psalmdichter met onself praat, en of dit 'n vriend is wat dan antwoord, want dit is 'n lied.
weet nie of hulle in stemme gesing het nie, maar die kostbare deel is, wanneer daar hulp nodig is, dan sê die psalmdichter, my hulp is van Jahwe wat die hemel en aarde gemaakt het. Met ander woorde, hy verwys na Jahwe se soewereiniteit. Jahwe is koning, sy troon is oor alles, hy regeer. Onthou julle laaste week psalm 103, Jahwe is koning, oor hemel, oor aarde, hy is groter as die skepping, hy doen alles wat hom behaag. So, wanneer hy sê, my hulp is van Jahwe, onderwerp die psalmdichter om aan die koningskap, die soewereiniteit van Jahwe. Jahwe is skepper van hemel en aarde. En wat weet ons van Jahwe? Wat weet ons van die Heilige van Israel? Hy kan nie verander nie, hy lieg nie, daar is geen ongeregtigheid in hom nie, hy is alles wat goed is, en onder andere, waar die pelgrimse behoefte is, in die context, ek is op pad na Jerusalem toe, ek is op pad, en ons weet, ons is op pad na die hemelse Jerusalem, ons het die pelgrims toch op aarde, ons weet van Jahwe, hy kan jou voet nie laat wankel nie, jou bewaarder kan nie sluimer nie. Dit is baie belangrik. So vers 1 en 2 is Jahwe is die skepper, vers 3 en vers 4 is Jahwe is Israëlse bewaarder, vers 4, kyk die bewaarder van Israël sluimer of slaap nie. Die psalm so op een kwarter, die eerste twee verse, Jahwe is skepper, vers 3 en vers 4, Jahwe is Israëlse bewaarder, en dan baie mooi vers 3, vers 5 en vers 6, Jahwe is nie net Israëlse bewaarder nie, Jahwe is jou bewaarder, kyk nou die woordjie jou, vers 5, Jahwe is jou bewaarder, Jahwe is jou skaduwee aan jou regterhand, die son sal jou bedags nie steek nie, en die maan ook nie by nag nie. En dan sluit die psalm af in vers 7 en vers 8, met die seëngebed, Jahwe sal jou bewaar vir elke onheil, jou siel sal hy bewaar, Jahwe sal jou uitgang en jou ingang bewaar van nou af tot in ewigheid. Toe kom seker 'n seëngebed, wat hoor ons elke keer na die diens, nummer 6, Jahwe sal jou seën en jou behoed. Nou hier die bewaar, einde Jahwe, sal jou bewaar vir elke onheil. Het ons meer te doen, dan sê jou siel sal hy bewaar. As ek vir julle vraag, wat een werkwoord staan die meeste in hierdie paar 8 verse? Dat is eindelijk baie makkelijk. Wat hoor julle die meeste? Jahwe sal jou bewaar. 6 keer in 8 verse. 6 keer word die woord bewaar of bewaarder herhaal. Dit is definitief die centrale thema, die bewaarder van Israël. In die Hebreeuwse woord, in Engels woord vertaal met keep, is meer as net 'n kortstondige keer dat ek 'n korttermyn of hulp om 'n korttermyn doelwit te verwesenlik. Dit gaan oor ewigheidswaarde. Dit gaan oor ons siele sal hy bewaar. Dit gaan oor die groot, groot terugtog, soos wat Israël uit Egipte getrek het, uit die huis van slavernij naar die beloofde land, soos dat u en ek verlos is uit die huis van sonde, slavernij, Satanse koninkryk. Hoe sal ons weet, sal ons dit maak tot by die beloofde land? Onthou julle laas week, laas sondagoggend, Exodus, daar het ons gesien, Moses vir Jahwe vra, Jahwe, toon my u heerlikheid. Hoekom? Omdat Moses gaan misseer wou word? Omdat Moses iets mooi wou sien? Nee, die probleem was, soos ons volgende week gehoor het, Israël bou 'n goue kalf, terwyl Moses op die berg is, is Israël altyd wederstrewig. En toe het Moses iets baie spesifiek gevra, in Exodus 33, ek gaan dit lees, as julle dit nie kan onthou nie, ek lees dit, in Exodus 33, vra Moses hierdie gebed, as ek genade in die oog gevind het, maak my dan toch hier weer bekend, dat ek hier kan ken, so dat ek genade in die oog kan vind, en bedink toch dat hierdie nasie die volk is. Dit is Israël. En ons het thema, Jahwe is jou bewaarder, die bewaarder van Israël. Vers 14, van Exodus 33, en hy, dit is Jahwe, antwoord, moet ek self meegaan om jou die rusplek te verskaf? Toe sê hy vir hom, toe sê Moses vir Jahwe, as jy nie self meegaan nie, laat ons dan nie hiervandaan optrek nie. En jylle sal onthou, ons het verwys, bykie vroeger in hoofstuk, het Jahwe vir Israël gesê, jylle is hardnekkige volk, ek sal nie in jou midde optrek nie,
want anders zal jij op die weg verteer worden. En toen toon Jahwe vir Moses sy heerlikheid en sê, ek sal lankmoedig wees. Ek sal barmhartig wees. Ek sal self met julle saamgaan. Nou dit sluit aan by vanaand se tema. Die bewaarder van Israel, die bewaarder van die spesifieke pelgrim op pad na die Jerusalem, op pad na die rusplek van Jahwe. Dit is baie, baie kostbaar. Nou, ons sien baie keer, kom laat ek het eers so stel, ons het in vers 5 en 6, toe ons gesê het, Jahwe is jou bewaarder, is daar idiomatiese uitdrukkings, kyk gou weer saam met my, Psalm 121 vers 5 en 6, Jahwe is jou bewaarder, hoe? Wat is die uitdrukking, wat is die beeldspraak wat ons in hierdie lied, in hierdie poesie kry? As hy sê, Jahwe is jou bewaarder, dan is die beeld wat hy gebruik, en is baie krachtig en is sterk, Jahwe is jou skaduwee aan jou regterhand. Ja, skaduwee is baie naby aan 'n mens, nee, skaduwee kan nie geskei word nie, maar skaduwee het 'n spesifieke konteks in die Bybel, en dan regterhand. Tweedens, kom is die skaduwee nodig, die son sal jou bedags nie steek nie, die maan ook nie by die nag nie. Nou ons weet, dag en nacht, twee uiterste, so in alle omstandighede. Ja, weet vir Israel, met die Exodus, toch uit Egypte, baie eenvoudig, baie duidelik, baie heerlike beeld gegee. Ja, weet voor hulle uitgetrek bedags in een wolkolom, om hulle op die pad te lei, en s'nachts in een vierkolom, om hulle voor te lig, zodat hulle dag en nacht kon trek. Nou het ons daar die beeld, fysische wolkolom, om hulle te beskerm, om hulle te lei, en een vierkolom. Ons het hier die beeld van een pelgrim het dit nodig. Son kan in die Bybel baie dinge beteken. Dat is baie keer positief, ja, weet dat sy son onregverdig is, en onregverdig is, kan son gee lig en lewe. Maar, in ons gebroke wereld, as jy in die blote son staan, en die son skroei jou, dan kry ons wat ons hier sien in ons gedeelte, die son sal jou bedags nie steek nie. Nou, een mens kan dit letterlijk vat, maar as meer as dit, vir alles ons na die profete kyk, Jesaja 49 vers 10, blag gou saam, Jesaja 49 vers 10, nou ons weer die laaste 20 hoofstukke, 25 hoofstukke van Jesaja, 26 van Jesaja, gaan oor die verlossing, die heenwys na die Messiaanse Ryk, Yeshua wat kom, en dit word dan verduidelik in die hand van die terugkeer uit die Babyloniese ballingskap. Ons lees van hierdie terugkeer in Jesaja 49 vers 10, hulle sal geen honger en geen dors hê nie, en die woestyn gloed, en die son sal hulle nie steek nie. Ek hoor nog bladsykies blaai, Jesaja 49 vers 10, kom gou allemaal daar so, ek is trots op julle wat so blaai, nie skaam word nie. Jesaja 49 vers 10, hulle sal geen honger en geen dors hê nie, en die woestyn gloed en die son sal hulle nie steek nie. Want hulle ontfermer sal hulle lei en hulle saggies aanbring na die fonteine van water. Hy woord saggies is kostbaar, dit te doen met 'n herder. Jakob sê vir Esau, toe Esau sê, trek saam met my, toe hulle terug gaan, sê, nee, ek kan nie, ek het klein lammetjies, klein kindertjies, ons moet saggies, stadig, teer met hulle handel. Jahwe handel saggies en teer met hierdie wat teruggelei word na die fonteine van die water. En ons weet binnen die beeldspraak van die Bybel, die water stroom uit die troon van God in Jerusalem, waar die lewende water is. Maar kyk nou baie mooi die rol van die son wat steek. Hierdie pelgrimsreisigers wat terugtrek, het 'n bedreiging, is die son wat steek in die woestyn. En hier beloof Jahwe, binnen hierdie Messiaanse Ryk, vir hierdie pelgrimsreisigers, die son sal julle nie steek nie. Dit is iets spesiaal. Dit is waar ons 'n bietjie vanaand gaan gesels. Sê asof Jahwe die son wegvat nie, en ons op die psalm sê, Jahwe is jou skaduwee. Daar is 'n son, maar Jahwe is jou skaduwee. Nou, hierdie beeld gaan direk oor na Openbaring toe. Openbaring 7 vers 16 en 17. Die lam en sy vrygekoop is, die martelare, die pelgrimsreisigers, wat deur verskrikkelike verdrukking veilig by die troon van die lam gekom het.
Wat lees ons van hulle? Openbaring 7 vers 16. Hulle sal nie meer honger en nie meer dors nie, en nooit sal die son of enige hitte op hulle val nie. En die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle laat wei en hulle na lewende waterfonteine lei, en God sal al die trane van hulle oë afvee. Ek wil hy met mooi die beeldspraak vergelyk. In Jesaja 49 vers 10 het ons die pelgrims, reisigers uit Babylon na Jerusalem toe, son sal hulle nie steek of geen hitte nie, en hulle word aangebring na die fonteine van die water, en Openbaring gaan hier die beeld voort. Ons weet, Yeshua is die water van die lewe, en hy is die een, ons skaduwee aan ons regterhand. Nou die beeld van skaduwee, vooral in die psalms, word baie helder en duidelik. Seker die makkelijkste en die bekendste ene, Psalm 91. Ek dink oom, Joop het volgend gelees, daar het Priska uit, Psalm 91, Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Nou wat beteken dit? Ek weet, as ek groot moeilikheid het, môre maandagoggend het ek groot moeilikheid, en vat 'n mens 'n psalm, en hy praat met jou, en is goed, want ons het 'n dag tot dag geloofstryd wat ons moet leef. Maar vanaand as ons so 'n bietjie kyk na die psalm, wil ek hê, dat jy moet verstaan, as meer as net morgenoggend se moeilikheid. Dit gaan oor die leer dat Jahweh die Heilige sal in hulle werk om te volhard. Hy sal jou voet nie laat wankel nie. Hy is jou bewaarder, en bewaar is nie net van die moeilikheid weg nie. Bewaar is om jou toe te rus. 2 Timoteus 3 vers 16, die hele woord is geïnspireer, en is nuttig tot lering, weerlegging, terugwijzing, om die mens van God volkome toe te rus, om hierdie pelgrimsreis te voltooi. En is Jahweh die bewaarder, jou bewaarder, wat het werk. Is meer as ons gaan op vakantie, en ons is bang vir die slaggate in die paaie, en die taxis wat voor ons gaan inry, en wat lees ons, bid ons gou voor ons ry, Psalm 121, ek doen het ook, Jahweh is jou bewaarder, het is goed, Jahweh is ons bewaarder, vleeslik, maar meer die geestelike pelgrimsreis. Want, wie wag in die woestijn? Wie het vir Yeshua in die woestijn versoek? Die Satan. En dit was nie makkelijk nie. En wat sê Yeshua vir Petrus, die antwoord dat hy hom verloon? Petrus, die Satan, begeer om julle te sif. Dat is meer as net die fysiese. Ons het die bewaarder van Israel nodig om ons siele te bewaar. Want dinge soos hoogmoed, bitterheid, kom in jou lewe, sonder dat jy dit gewaar, as die bewaarder van Israel jou nie daar patent maak nie. En dis ons sekerheid, dis ons veiligheid. Nou ja, ek wil nog so'n bietjie in psalms, 'n paar keer die woord skaduwee, of skuiling onderstreep. Psalm 17 vers 8, Ek weet, Dan Klerstorp het in die lees altyd hierdie liedjie gesing, waar ons, soos die appel van my oog, van sy oog, nee, Psalm 17 vers 8, dat is een mooi liedjie, ek dink Kevin Viljoen sing dit, bewaar my soos 'n oogappel, Limie, waar is jou oogappel? Dit is jou oog, nee, dit is, ek, as jy net iets na by jou kom, knyp jy toe, jy bewaar jou oog, nee, jou groot toon stamp jy baie, maar mense oog keer jy, Jahweh sê, of die psalmdigter, bewaar my soos 'n oogappel, verberg my in die skaduwee van die vleuels. Jahweh openbaar homself in menslike terme. Jahweh het nie vlerke nie, Jahweh is gees. Maar hy openbaar homself in hierdie context wat ons verstaan, vleuels. Ons sê baie keer, as iemand, ach kom staan bykie onder my vlerk, ach iemand wat seer kry, neem jy onder jou vlerk, jy neem hom onder jou sorg. En hierdie vlerk het 'n skaduwee teen die hitte wat steek, teen die son wat steek. Psalm 36 vers 7, dit is so mooi, julle moet het onderstreep, Psalm 36 vers 7, 36 vers 7, Hoe kosbaar is u goedertierenheid, o God, u verbondsliefde vir Israel?
Daarom skuil die mensekinders onder die skaduwee van u vleuels. Want ons is blootgestel in een wereld van dorings en distels, een son wat brand te verskroei, wat steek. En dis ons belofte vanaand, pelgrimsreiziger, die son sal jou nie steek nie, want waar is jou tuiste, waar is jou plek? Onder die vleuels van Jahwe, onder sy skaduwee, daar waar een goedertierenheid is. Daar waar geen onheil jou tref nie, daar waar hy jou bewaarder is, daar waar hy jou voed, daar waar hy jou koester, daar waar hy jou siel sy swakhede ken, daar waar die psalmdigter sê die afdwalinge van die hart, wie bemerk dit? Die bewaarder bemerk dit, die bewaarder weet. En hy is die een wat ons toer is, deur sy gees en sy woord. Psalm 63 vers 7. En besonderse beklemtoning dan oor die psalms, want dit is regtig verbondsverhouding. Dit is nie maar net 'n klomp gediggies nie. As ons dit sing, ek weet vir die kinders is dit baie keer moeilik en moeilike wysies, maar ons moet dit leef. Ons moet dit lees, ons moet dit leef, ons moet dit sing, ons moet dit verstaan, ons moet dit koester. Psalm 63 vers 7. Dit is so mooi. Want U was 'n hulp vir my. En in die skaduwee van die vleuel sal ek, jubel, is ek by die regte vers? 63 vers 8, skies, minietjie aan, my rekenaar se skuld. Want U was 'n hulp vir my, en in die skaduwee van die vleuel sal ek, jubel. Want in die teenwoordigheid voor Jahwe se aangesig is versadiging van vreugde. Daar is goddelike blydskap, die blydskap waarvan Yeshua sê, dit het ek vir julle gesê, sodat my blydskap in julle volkome kan wees. En is toch ons siele, wat bewaar moet word van depressie, van negativiteit, van wanhoop, van murmureer. Dit was Israëlse doodskoot in die woestijn. Dit was Israëlse groot moeilikheid. Die 12 verspieders kom terug, 10 is ongeloofig, en hulle saai ongeloof, wat die dood voortgebring het. As jy onder die skaduwee van die verbonds Elohim, Jahwe, staan, onder sy skaduwee, en ons gaan so 'n bietjie nader kom aan verbondsverhouding, Psalm 61 vers 4, Psalm 61 vers 4, dit, om onder sy vleuels te skuil is nie net in isolasie of weg van die res van die skrif nie, want dis wat ek net nou probeer sê, baie keer maak ons probleme dat ons so 'n bietjie teks of twee uit sy konteks uithaal, en nou is 'n belofte vir ons, daar is, maar die groter konteks is, Psalm 61 vers 4, want U het 'n toevlug vir my geword, 'n sterk toring teen die vyand, ek wil in U tent vertoef, vers 5, vir ewig, in die skuilplek van U vleuels my verberg. Waar is die skuilplek van Jahwe se vleuels? In Jahwe se tent. Wat is die tent? Die tent van samekoms. Die tent van die verbond. Dit is waar die skuilplek van Jahwe is. Israel, ek is heilig. En ek wil onder jou woon. En ek wil jou bewaar van elke onheil. Wees rein en wees heilig. Kom na my toe. Allemaal wat vermoeid en belas is. En dis ook om dit automatisch dan vir ons ook die beskerming gee, want daar binnen in die heiligdom van Jahwe, in sy teenwoordigheid, is ons beskutting teen die grootste vijand, die sonde, die verdorwenheid in ons. En Jahwe se brood van voorsiening, die 12 brode, en die kandelaar, die lig verlig ons, en die brood voed ons, en die reekaltaar, gee daar die lieflike aangename reek, en ons staan in 'n verbondsverhouding met Jahwe. So, die psalmdigter sê, ek wil in die skuilplek van U vleuels skuil, jong mense, is 'n prachtige belofte om te bid, maar waar is dit? As ek sê psalm 91, die skuilplek van die Allerhoogste, is Yeshua, want hy is die tabernakel, hy is die liggaam, in wie ons moet gereinig en geheilig word. Dis die skuilplek. Sien, die context van Jahwe is jou bewaarder, is baie groter, want het gaan oor om in Yeshua te wees, en daarom is hy die hoof, en is hy die lichaamse bewaarder, is hy die een wat ons voet en koester, is hy die een wat sy gees uitgiet,
om dan die lichaam voor te bereiden voor die bruiloft. Die groot nieuwe Jeruzalem, waarvan hij zelf die hoeksteen is en die sluitsteen. Alles omvattend. So begin die geschiedenis. Ons lees hierdie week so met die kinders Rut. Toe denk ek nou gos daaraan. 4 hoofstukkies. As jy jonk is, is het een lekker mooi om te lees. Baie romanties. Teer, kostbaar. Maar Rut gaan saam met haar skoonma Naomi terug naar die velde en haar oorkomst, Bethlehem, Efrata. En Boas sê hierdie volgende seënspreek in Rut 2 vers 12, mag Jahwe jou daad vergelde, die feit dat Rut saamgetrek het, haar thuis te verlaat het, en dit was met een specifieke doel, sy moes vir haar man Maglon geslag verwek, en mag jou loon volkome wees van Jahwe, die God van Israel, onder wie sy vleel sy kom skuil het. Die God van Israel, onder wie sy vleel sy kom skuil het. Die keer is stil wees en vertrouwen in jou binnenkamer een manier om onder Jahwe sy vleels te skuil, en ek wil het baie duidelik sê. En somtijds is om dood eenvoudig gehoorzaam te wees en die rechte ding te doen, ook om onder Jahwe sy vleels te skuil, want sy vleels is sy verbond, sy vleels is sy huwelik, sy vleels is om vrug te dra in Yeshua, die lood wat in die wijnstok bly. Ja, Rut, die verhaal het bykie verder gegaan, en toe Boas die koring oes, of die gaars oes, sy die aand by sy voeten en aan die slaap raak. Nou, hier is gebruike wat ons nie aldag mooi verstaan, he. Hy wakker skrik en hier is Rut by sy voeten, en hy vraag, wie is jy? Toe antwoord sy, ek is Rut. Die dienares, brei dan die vleel oor die dienares uit, want hy is die losse. Brei die vleel uit, trou met my. Ek staan in verbond met my, jy is die losser. So dat, en dan was daar een hele implikatie van die erfgrond. Maar die gedagte is, brei vleels oor my. En onder die vleels is daar skade wees, daar verzorging, is daar identiteit, is daar hoop, is daar een toekomst, is daar lewe. Nou, Naomi sê nog een paar daar terug, noem my Mara, bitter. My man en my seuns is dood. Maar het verhaal draai, wanneer Boas sy vleel oor Rut sprei. So ons kan verstaan, ook om die psalmdigter in Psalm 57 vers 1 sê, vir die muziekleier op die wysie van moenie verwoes nie, van Dawid die gedicht, hoe hy vir Saul in die spelonk gevlug het, wees my genadig, o God, wees my genadig, want by u het my siel geskuil, en in die skaduwee van u vleels, sal ek skuil, totdat die onheil voorbij gegaan het, totdat die onheil voorbij gegaan het, totdat ek eindbestemming behaal het. En dit is ons boodskap vanavond. Jahwe is ons bewaarder van wedergeboorte waar hy jou levend maak en die goeie werk wat hy begin het, Filippense 1 vers 6, sal hy voltooi. Bedoeling, hy is die bewaarder. Hy is jou bewaarder. Jou siel sal hy bewaar van elke onheil. Nou, ons sien die mooiste voorbeeld in Yeshua self. Ons het volgend weer eens gehoor, Yeshua 100% mens, 100% God, waarin sy mensheid moes hy die tweede Adam die strijd teen versoeking, teen onheil, teen die boosheid, teen die sonde oorwin. Hy het beskerm hem nodig gehad. Kom ons lees daarvan in Jesaja 49 vers 2. Jesaja 49 vers 2. Nou ek weet, as somtijds waar daar in Jesaja dit vir ons blyk, dat as ons praat van die knecht van Jahwe, dat dit Israel is, en Israel is in een mate die knecht van Jahwe, maar Israel is in een mate die ongehoorzame knecht van Jahwe, en wanneer ons te doen het met die gehoorzame knecht van Jahwe, dan weet ons, dit is Yeshua. Jesaja 49 vers 2, hy het my mond gemaakt soos een skerp swaard, en die skaduwee van sy hand het hy my verberg. En die skaduwee van sy hand te my verberg. So met Moses ook, onthou julle, Eksodus 33, waar Jahwe sê, ek sal my hand om jou sit, jou skeer in die rotswys in my hand. Maar specifiek dan van Yeshua lees ons, Jesaja 51 vers 16, Jesaja 51 vers 16,
En ik heb mijn woorden in jouw mond geleid en in die skare weer van mijn hand jou verberg, om de hemel te planten en die aarde te grond en aan Sion te zeggen: mijn volk is jij. Profetie aangaande Yeshua. En wanneer Yahweh sy hand oor Yeshua hou, dan is dit specifiek ook, waar is ons grootste gevaar? Is by die tong, is die woorde. Woorde wat ons spreek. Hoe was die psalmdichterse uitroepen tot Yahweh? Yahweh, hulle tong is skerp swaarde. Vlei taal. Beskimping. Laster. En wanneer ons aangeval word, dan werk dit baie keer in ons leven, laat ons terug met ons tongen veg. En dan sê Jacobus 3, dit is een wereld vol ongerechtigheid. So specifiek vanavond, als ons diep bewust is van ons zwakheid, val met ons tongen, val als het komt bij verzoeken. Als jij voelt, als een verzoeken in jouw leven niet voelt, nie, als jij dit weet, en je hebt die ervaring dat het te groot is voor jou, dan is die boodschap specifiek: kijk op, ek kijk ook op naar die bergen, waar zal mijn hulp komen? Was aan mij hulp kom. En dit is een pad wat ik zeker is elke gelovige stap, want ootmoed en nederigheid behaag Yahweh. David moest die pad stap. David het een oomblik van glorie gehad, waar Goliath die reus kop afgekap het. Maar hy het ook iets van Yahweh se heerlijkheid ervaar, toe op sy knie moest bid vir vergifnis, vir die moord, en overspel. En op ons knieën kan ons werkelijk opkijken en sê, Yahweh, jy is my bewaarder. Yahweh het Yeshua bewaar en die skare weer van sy hand. En wanneer Yeshua mens word, dan sê hy van Jerusalem, Jerusalem, ek wil jy by mekaar maak soos 'n hen haar kuikens. Nee, onder die vlerke. Maar jylle wou nie, en dan die oordeel. Ek gaan so 'n bietjie vinnig aangaan. Ons sien in Jesaja daar die boodskap van hoop, oor Israël, Jesaja 4 vers 5, dan skep Yahweh oor elke woonplek van die berg Sion en oor sy plekke van samenkomst, een wolk bedaags en rook met die glans van vuurvlamme in die nacht, want oor alles wat heerlijk is, sal daar een beskutting wees. Dit het ons nou al een hele paar keer gesien, dat Yahweh beskut in die dag, ten die son in die nacht, ten die kou, en dit is wat die psalmdichter sê, in die dag, son sal jou nie steek nie, nog die maan by die nacht. So bykie oor bome, sê in die skaduwee van die hand, skaduwee van die vleels, maar ook die skaduwee van die boom. Dit sien ons ook baie. As Yahweh vir Israel herstel, in Hosea 14 vers 8, dan lees ons van Israel, die wat onder sy skaduwee sit, sal weer koring laat groei, en hulle self sal bloei soos die wingerdstok, die roem daarvan sal wees soos die wijn van die Libanon. In Jesegiel 17, 23, op die hoëberg van Israël sal ek dit plant, en dit sal takke voortbring en vruchte dra en heerlijke seder word, zodat al die voëls van allerhande vere daaronder kan woon, en die skade weer van sy takke sal hulle woon. Hoekom noem ek dit? Dat is een negatieve boom ook, ek wil nie nou oor hom praat. Ou Nebukadneser, maar hy was ook toe nou afgekap, wat hy kan besef, van al die voëls, daar was my so machtige rijk. Het is gegaan in Daniel 4 oor die Rijk Babylon, die Koninkrijk. Maar als een mooi boom, wat als die kleinste mosterdsaadjie begin het, in Markus 4 vers 23, die Koninkrijk wordt vergelijk met de boom. En wanneer dit gesaai is, klein saadjie, dan komt dit op en word groter als al die groentesoorten en maak groot takke, zodat die volks van die hemel onder sy skade weer nes kan maak. As ons recht as ja, wees jou skade weer aan jou rechterhand, dan verstaan ons dit binnen die koninkryks context. Binnen die koninkryk is daar vir een my skade weer, ten die son. Son, wat interessant genoeg, een vorm van oordeel beeldspraak in hem. In Maleagi 4 vers 2, staan daar maar vir julle wat my naam vrees, sal die son van gerechtigheid opgaan. Son van gerechtigheid, son van recht. Nou, ek wil nie te veel oor die ou ooste praat, nie, en son God aanbidding nie. Maar vir hulle was dit 'n gegewe, dat die son is 'n tipe van 'n regter. In die nag is daar onreg, en die son openbaar, die dag, die lig. Nou, ons gesien genoeg daarvan in ons eie Bybel,
zodat ons dan nie oor die heidene hoef te praat en hulle sondegod nie. Yeshua is ons son van geregtigheid. Hy openbaar, hy is die lig, hy is die lewe. Hy bring ook die oordeel. Het is interessant in Psalm 19, die gedeelte die openbaring van die natuur en die openbaring van die skriftuur, en dan die gedeelte oor die natuur speel die son een belangrike rol. Die son wat sy uitgang is so seker en na die pad wat hy stap, Psalm 19 vers 8, sy uitgang is van die einde van die hemel af en sy omloop tot by die einde daarvan. En luister nou baie mooi, niks is verborge vir sy hitte nie. Niks is verborge vir sy hitte nie. En dan kom hy oor die wet en sê, maar as ek Jahwe se wet hou, is daar vir my verlustiging, is daar vir my verkoking, is daar vir my beskerming, dan hanteer hy die vleuels gedeelte. Baie, baie interessant. Ek wil begin afsluit met 'n interessante koneksie met laaskeer se boodskap. Die volk wat uit Egipte trek, word op arends vlerke gedra. Die woord is in Exodus 19. Julle self het gesien wat ek gedoen het. Ek het julle arends vlerke, om na die vleels, daar die liefde. Maar ja, Israel beweeg onder die verbond uit. Exodus 24 word die verbond gesluit, Exodus 32 is het hoerery. Ander afgoder. En eintlik verdien ons allemaal die dood. Maar Jahwe sê vir Moses, ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees. Ek is die bewaarder. Jahwe sê vir Moses in sy toren, ek sal hierdie volk uitwis. Maar toch is het Jahwe wat sy oorblyfsel, sy eiendom, self beloofde land toevat. Self. En dit is baie belangrik. Nou kom ons by gedeelte met Jona. Jona preek vir Ninive oordeel. En of hy uitgewis word. En dan bewerk jou weer bekering. Hy is barmhartig oor wie hy barmhartig wil wees. En hy skenk bekering. En Jona is baie ontstel daaroor. Geweldig. Jahwe mag nie genadig wees nie. Nou gebruik Jahwe 'n beeld om vir Jona te verduidelik wat hier aan die gang is. En hoekom hy sy frustrasie ongeldig is. Jona sit daar, want ons 'n periode van 40 dae, hy sit aan die kant van die stad en kyk, wat gaan hier gebeur? Maar het warm. Het is so'n bietjie van 'n skuiling. Het is ook nie regtig goed genoeg nie. Jahwe gee 'n wonderboom. Die wonderboom geef hom skade weer. En Jahwe beskik laat 'n wurm die boom steek. En dan kom daar 'n son, 'n oostewind, Jona 4 vers 8. En met son op het God 'n gloeiende oostewind beskik en toe die son op die hoof van Jona steek, het hy magteloos geword. En gewens dat hy mag sterwe en gesê, dit is my beter om te sterwe as om te lewe. Nou het ons 'n bietjie die teebeeld van Psalm 121. En dit het baie te doen met die goedertierenheid van Jahwe. Dit het te doen, want Jahwe wys vir Jona, daai boom wat jou beskut het teen die son se steek, was my goedertierenheid. Jy het hom nie geplant nie, jy het hom nie nat gemaak nie, ek het hom gegee. Ek het jou veilig hou. Maar kyk wat gebeur as jy waarom ontsteek. Die son, sy effek wat steek, maak jou magteloos. En jy verloor perspektief. Nou die kontras daarvan, vind ons in Psalm 121. Jahwe is ons bewaarder. Daai plant wat vir Jona moes skade weggee, sy naam is Yeshua, sy wingerdstok, en hy sê, bly in my, bly by my, by my is skade weg, bly by die bloed van die verbond, bly binne my geregtigheid, moet nie jou eie geregtigheid daar buiten soek nie, want die son van oordeel sal vir jou steek, jy sal magteloos word, jy dink jy word sterker al jou pogings, hoe meer jy uit die skade weef van Jahwe se vleels uit Yeshua weeg, hoe meer gaan die son van oordeel jou steek tot jy magteloos word en wens jy kan sterwe. Die voorreg is om in Yeshua te bly. Bewaarder van Israel wat jou siel sal bewaar. Ek moet, nie keuse nie, ek moet afsluit met 'n paar Nuwe Testament beloftes. Laas week het ek Judas gelees, onthou julle? Jahwe wat vir ons beloof aan hom wat nou magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig.
Duid dit, Judas? Ik wil nog een tekst lees. 1 Petrus 5, 1 Petrus 1 vers 5. Die vorige vers, vers 4, eindig met die woordkie ons. Ons wat in die kracht van God bewaar word. Die geloof tot zaligheid. Ons wat in die kracht van God bewaar word. Wie hou ons stand? Wie bewaar ons? De kracht van God. Want Jahwe is ons bewaarder. Niet passief nie, actief. Elke dag binnen sy verbond. Kostbare woorden van die goede herder. In Johannes 10 vers 28. En ek gee hulle die eeuwige leven en hulle sal nooit verloren gaan tot in eeuwigheid nie. Niemand zal hulle uit my hand ruk nie. Wat een versekering. So ons gesels oor die behoud en die volharding van die gelowiges is, ons praat nie van allemaal nie. Ja, we sê ek is die bewaarder van Israël en praat ons van sy Israël, sy oorblijfsel in Israël. Johannes 6 vers 37, al wat die Vader my gegee het, sal na my toe kom en ek sal om wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het, luister mooi wat sê Yeshua, en dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat ek al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar het opwek in die laaste dag. My vraag is, glo ons dit? Glo ons dat Jahwe die bewaarder van Israël is? Glo ons dat hy so almagtig is, dat hy nie een laat verloren gaan nie? Glo ons in die volmaakte bewaring van Jahwe? En ek hoop en vertrouw, dit is die belydenis. As ons naar Psalm 121 kyk, dan is daar nie een pelgrim, wat Jahwe geroep het, na hom toegetrek het, wat na sy hemelse heerlijkheid in Yeshua is, wat verloren sal gaan. Ja, ons kan langs die pad uitdagings hê, rowers, pijn, smart, ongehoorzaamheid. Maar die bewaarder van Israël slimmer of slaap nie. Jahwe tuchtig ons en hy trek ons met koorde van liefde. 2 Timoteus 1 vers 12, om hierdie rede lei ek ook hierdie dinge, want ek skaam my nie, want ek weet in wie ek gegloe het, en ek is oortuig dat hy mag het om my pand te bewaar tot die dag toe. Paulus is oortuig, is een ek oortuig, dat Jahwe die mag het om ons pand, ons erfenis, te bewaar tot die dag. Sluit af 2 Timoteus 4 vers 18. Laaste tekst. 2 Timoteus 4 vers 18. Jahwe sal my verlos van elke bose werk en my red om in sy hemelse koninkryk in te gaan en om die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Jahwe is ons bewaarder. Kom ons staan en bid ons saam. Vader Jahwe, baie, baie dankie, dat ons vanaand kan opkyk na Yeshua, en wie die bewaarder van Israël, slimmer of slaap nie. Dat ons in die lewe van Yeshua kan sien hoe die hand ook in elke aanvechting, elke versoeking, elke confrontatie, elke oomblik, selfs in die vloek uit, daar die skade wee was. Ook in hierdie aand, Vader Jahwe, as ons somtijds in ons gemoed twyfel of kommerd is, dan wil ons dier die woord versterk word en glo, U is ons bewaarder. Dankie dat ons siele aan die goeie herder toevertrou kan wees, dat ons by die naam ken, en nie sal toelaat dat een skaap verlore sal gaan. En, as een van ons afdwaal, dat hierdie een is wat die 99 skape los en daar een gaan soek en om terugbring. Dankie dat daar een dag was wat die ons tyf van die bors gedruk het en dat ons dit altyd kan onthou en altyd dit wil koester om altyd onder die vleels van die skaduwee te bly, skaduwee van die vleels. Ons bid het in Yeshua se naam tot die verheerliking. Amen. Terwyl ons so staan, kom ons hef die hande op. Jahwe sal ons seën en ons behoed.
Jahwe sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. In Yeshua, deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, baie baie seën vir u vir die res van die week. Ons kan